didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you'd just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. Goeiedag vriende en baie welkom by hierdie Roudiens van Philip Nel. Ons gaan saam met u as vriende, as familie, die pad stap en iets deel. En daarom vra ons dat voordat ons begin, kom ons word net eers stil en dan bid ons saam. Here almagtige God, dankie dat ons ook u naam mag aanroep. Ja Here, dankie dat ons ook by u mag troos vind. Ook as familie of vriende. En ja Here, ons bid dat ook die verkondiging van u woord in ons harte sal kom lê. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, ek lees vir u iets wat Gil College gedeel het. Op die nat April Saterdagoggend die 23ste verneem ons die nuus van die heengang van meneer Nel. Hy het die laaste jare by hy silverjare deurgebring. In die terugloop op die spore van sy loopbaan, diepe mens weer die wel en wee van hierdie oud leerder en onderwyser van Gil College op. Na afloop van sy skoolloopbaan hier by Gil, voltooi hy die BCom graad aan die Universiteit van Stellenbosch. Daarna gaan hy na Wits waar hy HOD verwerf en sy eerste pos by Hoërskool Troyville in Germiston bekleë. Daarna kom hy terug na sy alma mater. Hy begin op 1 Januarie 1963 by Gil en tree op 31 Augustus 1992 af. Hy was verantwoordelik vir die handelsvakke en was buitemuurs betrokke by cricket, rugby en kadetorkes. Sy kennis van voertuie en sy motorbestuursvernuf was alom bekend. Die feit dat hy deelgeneem het aan tydrenne het beslis bygedra tot hierdie kennis en vaardigheid. Volgens sy oud kollega was Carpio, so genoem omdat hy 'n dubbel van die dekstuise W.O. Carpio was, iemand met 'n gelykmatige temperament en tog baie ondernemend. Hy het in sy tyd 2 huise en 'n woonwa gebou. Ons onthou hoe hy die koerant bylaag met die markverslag en aandele beursuitslag onder sy linkerblad ingeslaan het en die pad na kamer 16 gevat het met die woorde: "Nou ja, kom ons gaan beveg die onkunde." Vir 29 jaar het hy sy deel by tot die opvoedingstaak van honderde leerders en trap hy spore op sy unieke manier in die gange en op die kampus van Gil. Wees gegroet meneer Nel. Ons eer jou verbintenis met en bydra tot die geskiedenis van ons skool. Ons sê baie dankie vir die skool vir hierdie bydra. Vriende, ons gaan Psalm 23 saam lees. Psalm van Dawid. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Vriende, ons gaan net kortliks 'n paar gedagtes oor hierdie Psalm deel. Die
mooi beeld van 'n herder. Dis iets wat ons baie in die Bybel kry. Reg deur die Ou Testament is dit die beeld wat die Here gebruik vir sy sorg van sy volk. In die Nuwe Testament kom die Here Jesus om voorstel aan ons as die goeie herder wat sy lewe vir sy skape aflê. En wat kom sê, maar sy skape ken sy stem. En selfs in Openbaring is dit weer die beeld wat ons kry dat in die hemel eendag gaan God nog steeds ons herder wees. Ek dink nie ons verstaan die beeld baie goed nie. In ons tyd is skape iets wat in 'n kraal is, men kan vir hulle voer vat of hulle kan uitgaan en gaan wei. In die Bybelse tyd was dit nie so eenvoudig in die area waar hulle gebly het. Maar dit was 'n semi-woestyn gebied. So die herder moes die skape letterlik lei na waar daar kos is. As die herder nie die skape gevat het, en partykeer was dit ver wat hulle moes uit. Dan het hulle doodgewoon gevrek van die honger. Hy het hulle gevat na waar water is, want daar was nie oral water, daar was nie oral drinkplek nie. So hy moes hulle vat na plekke waar daar water kan wees, of 'n oase, of 'n put waar hy kan water skep vir hulle. So die skape was totaal afhanklik van die herder. Dis nie geval dat jy kon die skape alleen los het. Gaan kyk in die oggend en gaan kyk in die aand of hulle okay is nie. Nee, die herder was absoluut verantwoordelik vir die skaap, en hulle was totaal afhanklik van. En nou kom Dawid sê, maar omdat die Here my herder is, kom ek niks kort nie. Selfs in die tyd wat hy swaar gekry het, ons vermoed dat hy die psalm dalk geskryf het, in die tyd wat hy vir Saul gevlug het, toe hy letterlik niks anders as net die klere aan sy lyf gehad het, nie eens altyd kos gehad het om te eet. En sê, ek kom niks kort nie. Want die Here is my herder. Hier is 'n stuk vertroue wat uitgespreek word. En dan verstaan ons die beeld. As jy in 'n semi-woestyn gebied bly, en hier is die belofte van groen weivelde en water. En dan sien ons maar hier is ook 'n dieper betekenis. As daar gepraat word van waters waar daar vrede is. Ag en vriende, ons leef mos in 'n wêreld waar daar soveel dinge is wat ons vrede steel. Soveel redes hoekom ons nie vrede ervaar nie. Vrede is in hierdie konteks dan iets wat God gee. Ons sien dit weer wanneer Paulus hieroor skryf. Sy en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nee, hierdie vrede van God wat ons so nodig het, hierdie vrede wat ons eintlik nie self kan maak, hierdie vrede wat ons kry in hierdie afhanklikheid van God. En dan sê vers 3, maar hy gee ons nuwe krag, omdat ons krag hier op aarde opraak. Vers 4, sal baie van u beter ken na die ou vertaling wat gesê het, selfs al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal ek nie bang wees nie, want u hand, u stok en u staf, die vertroos my. Nee, dis hierdie mooi beeld van die skape wat kyk na hierdie staf wat in die hand van die herder was, en weet die gevare wat daar was. Men, robbers kon die skape steel. Vee diefstal is nie 'n nuwe ding nie. Iets wat in die Bybelse tyd al voorgekom het. Maar die herder het die skape met hierdie stok beskerm, ook van wilde diere, roofdiere wat die skape wou aanval. So wanneer hulle na hierdie stok kyk, dan is daar geskiedenis van God wat sorg en God wat vir ons dra. Vriende, hier is weer 'n belofte vir belydenis van ek sal nie bang wees nie. Iemand het gesê dat hierdie hele tema van moenie bang wees nie kom 365 keer in die Bybel voor.
Nou as die Here iets so baie sê, dan wil hy ons moet dit hoor. Maar die rede is elke keer dieselfde. Want U is by my. God se nabyheid. Dit is die enigste rede oor hoekom ons nie bang te wees nie. Vers 5 en vers 6 word dikwels gebruik om vir ons te troos en hoop te gee en iets te sê van wat ons geliefdes ook in die hemel gaan beleef. As hy sê, U laat my by 'n feesmaal aansit, U ontvang my soos 'n eregas, om te besef dat ek en jy droom nog hiervan. En eendag mag ons dit beleef. Terwyl ons belydenis is dat Philip dit nou al mag aanskou. Nou al beleef, nou die eregas daar in die hemel is. Saam met hoeveel ander eregas in die teenwoordigheid, in die hemelse feesmaal, in die teenwoordigheid van God. My gebed is dat hierdie ook vir u troos mag wees. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het dit so beskik, dat Philip Nel die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van 'n geliefde groot verlies is, waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en krag bystaan, en dat hy verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering, en sy kinders tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, kom ons bely op ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met elkeen van u wees.
Amen. Grand earth has quaked before, moved by the sound of his voice, and seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my regard. And through it all, through it all, my eyes are on you. And through it all, it is well. And through it all, through it all, my eyes are on you, and it is well. It is well.